Dieselpryse kom af, maar minder as wat ons verwag het en dan gesels ek aan Waldo ook waarheen die wisselkoers, oliepryse en rentekoerse op pad is. Als in hierdie week se ekonomie-oorsig wat met trots aan jou gebring word deur FFG. Die rand verhandel tans op R16.37 teenoor die Amerikaanse dollar, op R18.65 teenoor die euro en op R11.27 teenoor Australiese dollar. Die Brent oliepryse het dan verder gedaal weens die oorlog wat tot 'n einde gekom het en staan tans op $74.03 per vat. Welkom by hierdie week se AMT ekonomiese oorsig. Ons gesels soos ouer gewoonte weer met Prof Waldo Kriegel. Baie welkom Waldo. Dankie Johnny, dankie vir die kans. Ja, is lekker om weer terug ook te wees en baie dankie vir jou insette laasweek ook. Dit was baie insiggewend geweest. Waldo, ek weet ons is nou dalk aan die einde van die oorlog hopelik. Nou is nog so 'n bietjie bekommernis dat dit kan opvlam. Maar wat ek eintlik wil begin by hierdie week is brandstofpryse. Ons sien nou Woensdag nuwe aankondiging. Waar staan dit tans? Johnny, ons kyk vir lekker verlagings hierdie week, so dit is baie positief. Die nadeel is daai tydelike verligting van die brandstofheffing. Die tweede deel word nou weer teruggesit, so die verlagings is nie heeltemal waarvoor ons gehoop het nie. Ons het eintlik gehoop vir so R5 op diesel, met min of meer, maar dit is nou nader aan R3, eenvoudig omdat R2 van die heffing weer bykom by die prys. Petrol praat ons van 'n R2 verlaging wat nader aan 'n R3 verlaging sou gewees het. Hier is nou rowwe syfers, die presiese syfers is nou 'n bietjie meer soos R3.14 op so ietsie. Maar ja, dis min of meer waarna ons kyk, so verseker bietjie verligting, moeite werd om dalk nog vandag deur te byt op daai noodtank en die goedkoper prys te gooi môre. Ja, so dis baie goeie nuus en dit behoort goeie nuus vir inflasie ook te wees. Is die hele heffing nou terug in? So ons gaan nie nou nog as hy nou weer val dat dan nou nee, dis nou klaar. Hulle het hom nou verlede maand, hierdie maand kom hy nou terug en dan is ons weer terug waar ons was. Daar was so 'n bietjie gerugte op die internet van gaan die minister nou weer die heffing verhoog om op te maak vir die geld wat hy verloor het maar daar is nie 'n amptelike aankondiging sover nie. So ja, ek dink dit is nie sinvol om te spekuleer nie. Kom ons vat maar die bietjie afslag wat ons het terwyl ons dit kry. Jy het gepraat van inflasie, dit gaan 'n bietjie verligting op inflasie vir ons bring natuurlik, hopelik. Maar dit is nog steeds nie waar ons was voor die oorlog nie. Nog ver van dit af eintlik. Ja. Nee, nog ver van dit af. En hierdie brandstofheffing storie maak eintlik dan dat die pompprys nie so mooi afkom soos wat hy andersins sou nie. Maar goed, minder druk op inflasie verseker. Ons sien daai voordeel net nou eers wat later. So ons kyk op die oomblik nou nog na Mei maand syfers en nou in Julie kom Junie maand syfers beskikbaar. So ons sal eers hierdie Julie maand verlaging die diep in Augustus in die data sien. Maar goed en wel. Ek dink wat interessant gaan wees uit die syfers wat nou Junie maand syfers in Julie maand beskikbaar is, dit gaan praat by die monetêre beleidskomitee. So as hulle nou einde van goeie syfers. Dit gaan al 'n stukkie verlaging in hê. So dit gaan hulle deel van die Mei verlagings wys. So hulle gaan al 'n maatstaf begin kry van hoeveel van die inflasie wat ons nou gesien het is eenvoudig net brandstof en hoeveel is al tweede ronde prysdruk. En hulle gaan ook nou weet oor die oorlog is en die oliepryse is nou nader aan $70 en dit lyk asof hy nou daar min of meer wil vashak, maar dis ook goed wat hulle gaan in ag neem. Ja, so hulle gaan weet, sê maar op so 70 skepe per dag wat nou laer is as die gewone 120 skepe wat nou daar deur die straat van Hormuz vaar op 'n gewone dag, is die olieprys al op 73. Nou die storie op die internet is die tankers is nou reg oor die wêreld versprei. So hulle moet nou weer op hulle roetes kom soos gewoonlik. Dit vat so 'n bietjie tyd, maar met dinge gaan al hoe nader aan normaal kom. Want daai prys nog 'n bietjie gaan afbring. So hierdie eintlik half versterking van beleid, as mens dit nou so wil noem, tightening in Engels, gaan dalk baie kortstondig wees. Hopelik hou hulle repo onveranderd nou in Julie. En dan, maar hopelik val hierdie dinge so mooi dat hulle in September kan sê, maar ons kyk na 'n verlaging. Dat ons weer daai 25 kan uithaal. Ja. Ek weet nie almal is so optimisties nie, ook die vooruitmark dink nie heeltemal so nie, maar ek dink op die oog af is daar nie so baie ekstra druk op pryse nie. Maar ja, ek dink produksiepryse is dalk so 'n bietjie van 'n vraagstuk.
Ja, jy het gepraat van die PPI en al die tipe goed, maar hierdie video moet 'n mens half 'n asterisk bysit as ons hom nou daar op YouTube gaan opsit. So asterisk aan die bokant met as die oorlog nou ophou. Ja, as dit nou heeltemal stop, ja. Indien Ja, die ja. oorlog nou ophou. Want dit kan nou weer môre skiet hulle weer mekaar aan en ons alles weer in die ander rigting. Ja. Weer daai onsekerheid in dit skep. Maar hierdie laer, kom ons sê sywaarts in rentekoerse moontlik dan einde van die jaar hopelik bietjie af. Hang ook baie af van wat in Amerika aangaan en hulle Ja. hulle is dalk om te sê hoorie, ons is nie bang om dit daar te hou of ook op te sit nie. En wat die dollar versterk het. Dit is interessant, Johnny. Ek dink die dollar oor die algemeen neig swakker. So deur al die ops en afs en so voort. Dis maar bekommernis oor hulle staatsskuld, dis bietjie bekommernis oor die Fed. Ek het 'n daai langer termyn staatsskuld, die langer termyn goed is so ek dink daai kan in ons guns werk. Daar's nou verlede week het ek so kortliks gesê die vorige Fed vergadering wat hulle nou hulle koers onveranderd gehou het, was toe baie interessant in hoe dit gebeur het. Kevin Walsh het 'n baie kort persverklaring gehad na die tyd. Hy het nie aanleiding gegee van waantoe dit goed gaan nie, al daai dinge maak eintlik skep onsekerheid wat die dollar swakker maak. So ek dink uit die Amerikaanse oogpunt gaan ons nie baie druk op ons hê om koerse hoog te hou nie. Ek dink daar gaan vir ons ruimte wees om te kan sny. My spesmaas oor dit. Maar ja, ek dink ons sal sien hoe loop hierdie verskillende kragte, alles is maar hang maar af, maar ek dink ons het 'n blaaskans. Ek hoop so. Ek amper 'n scenario wat mense nou gaan skep is as die oliepryse nou afkom, brandstofpryse in Amerika kom af, dan gaan hulle nogal baie voordele daaraan sien om rentekoerse af te bring om verbruikerspryse binne in Amerika af te kry vir die verkiesing van die einde van die jaar. Ek dink dis die scenario waarna mense daar kyk. Is die vorige ronde se hoë inflasie het hulle geleer, mense hou nie van hoë inflasie nie. Mense hulle hou niks af van nie. Jy moet vir mense 'n T-shirt gee en lae inflasie. Dan kan stem hulle. Kom stem hulle. So ek dink daar gaan redes uitgedink word om te sê ons kan koerse bietjie sny. En dan goed soos die skok van die tariewe op hulle ekonomie is ook al redelik deurgewerk. Dit is al ingeprys, dalk is prysvlakke nog hoër as wat dit was, maar die koers waarteen pryse styg is nie meer beduidend nie. Daar's nie 'n golf van tariefinflasie wat nog kom nie. Dit het uitgespeel. Dink jy met die oorlog wat nou so bietjie minder nuus raak, mense sit nou minder op die 400 kanale daar op DStv, kyk jy nou so bietjie minder daai kant toe. Maar dink jy met die fokus wat bietjie wegbeweeg van die oorlog af en kan Amerika nou weer amper woord verveeld word en weer op Suid-Afrika begin fokus? Weer op die vorige verhouding wat so bietjie gekrap het. Ja, ek hoop ons is laer af op die doenlysie. Jy weet dat hulle nou eers weer begin dink oor Cuba of so iets, jy weet. Maar dit is seker nie uitgesluit nie. Daar's dalk ek dink in sekere kringe 'n bietjie 'n gevoel van hulle besigheid met ons is nie klaar nie. En daar's nog steeds dinge wat krap. So mens weet nie. Ek weet nie of Rolf Meyer dalk daar jy weet olie op die water. Ja, daar is baie belangrik of ten minste net by die golfbaan wees om met die ouens te praat wat invloedryk is. Ja, so ek is nie groot bekommerd daaroor nie. Ek dink binnelands met die uitsluiting nou van vandag se groot beplande massa optredes ensovoorts, is daar ook nou relatief min nuus. Ons maak nou ook vir 'n plaaslike verkiesings later in die jaar, die mini-begroting is nog 'n stuk weg, so daar's nie groot drywers op die oomblik wat die boot skip nie. Ons wil eintlik maar net hierdie ekonomie moet vinniger groei, of ten minste 'n bietjie groei tussen nou en dan. Ja, ons hoop al hierdie optogte en goed is iemand wat nou aanloop doen na die verkiesing toe en wat weer politieke onsekerheid skep, ekonomiese onsekerheid en waar die rand weer kan verswak. Ons hoop nie in daai rigting. Gegee al hierdie tipe goed nou Waldo, waartoe dink jy neig die rand nou? Ons staan op so R16.40 min of meer vandag. Kom ons sê olieprys haakie vas by $70. Ek dink min of meer seker nou vir die kort termyn lyk dit asof hy daar wil vashak. Waartoe dink jy gegee rentekoerse al daai tipe goed kan ons dan nou neig? Bietjie op of bietjie sterker? Ek weet dit is baie moeilik gegee die inligting wat ons nou het.
Ek dink as mense dink oor wat sou dit bedryf. Kom ons los al die skok nuus uit die storie uit, want dit is Ja, onvoorspelbaar. die Black Swan events, maar al die inligting wat ons nou het gegee. Ek dink met die inligting wat ons nou het, kyk ons na ons rentekoerse is nog steeds heelwat hoër as sê maar in die FSA. Wat beteken ons trek so 'n bietjie kapitaal van oor die wêreld. So dit maak die saak uit vir 'n effens sterker rand. En dan 'n effens swakker dollar vir die redes wat ons nou bespreek het. So dalk 'n bietjie sterker oor die langer termyn. Maar ons sien die positiwiteit in soos die kredietgraderingsagentskappe wat dink hier's goeie vooruitsigte, of ten minste positiewe vooruitsigte, maar ons moet ook 'n bietjie bewys dinge gaan in 'n rigting. Om half net so te dryf is nie oortuigend genoeg vir iemand om hulle geld in Suid-Afrika te kom sit nie. So ek dink die rentekoerse is goed vir 'n belegger wat na skuldinstrumente toe kom, maar beleggers wat na die beurs toe kom wil daarom sien daar's iets aan die gebeur met die banke, met die kleinhandelaars, met die miners, en ek dink op die oomblik probeer ons nog uitpleis wat was die impak van die tweede kwartaal, het die ekonomie ingekrimp of nie. Ek dink sodra ons al 'n bietjie nuus het oor hoe daai gegaan het en dinge kyk weer 'n bietjie vorentoe, dan dink ek 'n effens sterker rand, maar ek is nie bekommerd oor 'n baie sterker rand nie, want ek kan nie sien wat sou dit veroorsaak nie. Okay. Ja. Ja, dit maak sin. Ek wil gou laaste ding by jou hoor. Ek wil net so 'n bietjie goud, ek het vir Theo Forster het ook laasweek daar gevra waar ons was met goud. Gouddrywer waartoe hy gaan. Ek weet dit as hy bietjie beter is dan is dit positief vir Suid-Afrika ook op 'n indirekte manier waartoe die goud dalk gaan, maar ons weet die fondse het baie onttrek uit as ek 'n bietjie nader aan landbou gaan bring. Die fondse het baie onttrek uit mielies en sojabone op die oomblik. Hulle is terug na die beurse toe, na die AI toe en al daai tipe ander instrumente toe. Dink jy daar kan 'n bietjie terugvloei wees moontlik na kommoditeite toe? Ons het tog hier oor die prosente die PPI gepraat natuurlik, ons moet dalk daar gesels. Dink jy daar kan 'n bietjie terugvloei wees, 'n bietjie ondersteuning weer terug in die kommoditeite, landboukommoditeite spesifiek toe? En hoe vergelyk dit nou met koring, ja? Ja, Johnny, ek dink goud is 'n moeilike een. 'n Groot deel van met wat goud se loopie afgeskop het was groot onsekerheid, sentrale banke veral China wat goud gekoop het. Toe almal op die bandwagon gespring vir 'n ruk. Dink jy goud se loopie is verby? Ja, dis 'n groot ding om te sê, ek is seker nie, maar ek dink Geweer in die kop. Die momentum is nie wat dit was nie. Ek dink daar mense wag vir 'n bietjie nuus en terwyl rentekoerse nou relatief hoër is, kan jy eerder jou geld daar parkeer as om goud te wees. Ja, so ek dink dit verander nie die siening dat groot sentrale banke 'n bietjie meer goud wil hou want hulle is bang vir die dollar. Maar die beweging goud is al verby. So ek dink daai golf is so 'n bietjie uitgespeel. Ek dink nie hy gaan nou noodwendig weer val nie, maar ek dink deelnemers sal wag vir nuwe nuus om te sê okay, maar wat gaan nou die goudprys skuif as ons hoort nie noodwendig van 'n rand wisselkoers af ondersteuning weer nee, ek sien nie groot ondersteuning vir dit nie. Landboukommoditeite is jy weet meer as ek. Dis moeiliker om te sê. Ek dink daar speel voorrade en klimaat en 'n klomp ander goed ook 'n rol. So ja. As mense gaan dink aan die fondse se bewegings. Die groot fondse kan as mense AI, ek sal sê bubble nie, maar as daai ouens half ook klaar na daai markte beweeg het en die landboukommoditeite is baie goedkoop. Dis dit nie iets waarna hulle weer gaan wil belê om te sê kyk, kom skuif het ons kans het weer 'n bietjie ons risiko's nie. Ek dink daar moet so 'n bietjie van 'n net 'n herbalansering kom tussen hierdie verskillende bateklasse. Ons het nou al 'n loopie gesien met goud en met kunsmatige intelligensie goed. Iemand moet nou iewers sê maar kom ons trek net weer die goed gelyk. So ek dink net so korreksie moet El Nino in die agterkop. Ja, hier is nie 'n krisis nie. Ons praat nou nie hier van enige van hierdie markte wat 'n borrel is of 'n instort of so nie, maar ek dink soos wat dinge rustig raak, kan almal rustig gaan dink oor maar hoe wil ons bates versprei tussen hierdie verskillende klasse. En ek dink dit kan dalk die wat nou ondergeprys is bevoordeel. Jy het gepraat van die PPI is uit, so die laaste ding, ek weet,
Dus, ja, te veel wat ons nou al gesels het, maar jy het gepraat oor die PPI wat ook belangrik is. Dis nou dis produsentepryse, so eintlik spesifiek vervaardigde produkte. So eintlik by die fabriekshek tipe pryse. Okay. So en dit het gespring van die inflasiekoers was 4.8 is op na 7.8. Ja. Wat hoog is. Wat se produkte sal dit nou tipies insluit? Dit is nou die groot drywers daar was goed soos verwerkte petroleumprodukte, chemiese produkte, plastiekgoed, rubber, is maar alles wat iets met olie te doen het. Ja. Hulle het wat duurder geword. Verwerkte voedsel was ook op, en dan met al die ander vervaardigde goed, maar daai koers het nie vreeslik verander nie. Wat ek eintlik maar net sê, die olie impak het daar ook nou deurgekom. Okay. Hoeveel daarvan op die ou end dan deel word van verbruikerspryse sal ons sien, want ek dink dis 'n baie spesifieke stygings en in die vorige hoë inflasie was dit meestal voedsel, maar dit is nie nou die storie nie. Ja. So ek dink daar is bietjie prysdruk nog op wat kom vir verbruikerspryse, soos wat daai produksiepryse aangegee word, maar omdat verbruikers swaar trek en omdat die olieskok nou weer verby is, grootendeels. Mens moet nou terugdink aan die dae van 110, dan was 73 'n winskoopie. Ja. So voltyds. Omdat dit verby is, dink ek, mens sien nie 'n volhoubare, produsentepryse hou aan oorspoel en verbruikerspryse styg nog 2-3 rond is baie skerp. Ek twyfel. Ja, baie interessant. Baie dankie, Waldo. Baie insiggewend, soos gewoonlik weer met jou te gesels. En dan gesels ons weer volgende week. Dankie Johnny, waardeer dit. Hierdie ekonomiese oorsig was met trots aan jou gebring deur FFG. Sien julle weer volgende week.